Goeiemôre almal. Welkom hierso by Middelburg Gemeente op hierdie sonnige Sabbatmôre. Kom ons begin die oggend reg en ons sluit ons oë. Onse Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie vir 'n heerlike week. Here, baie dankie dat U saam met ons almal was, waar ons gewerk het, Here, waar ons op die paaie was, waar ons by die huise besig was. Dankie dat U ons veilig bewaar het. Laat ons vanoggend weer by U voete kan kom sit op hierdie heerlike Sabbatmôre. Here, ek vra dat U vandag die verrigtinge sal seën, almal wat betrokke is by vandag se verrigtinge. Here, laat U hulle lippe sal aanraak vir die boodskap wat U op hulle harte vir ons gebring het. Here, ek vra dat U ook elkeen sal seën wat nie vanoggend hierso is nie, waar ook hulle mag wees, of hulle ingeskakel is op YouTube, of hulle by die huise is, Here. Asseblief, wees naby hulle en help hulle om te sien en te smag na daai medegelowige se kontak, dat hulle ons hier by die kerk sal aansluit. Amen. Om almal deel te maak van vanoggend se aanbidding, gaan ons vra dat ons sal staan en saam sing van lied nommer 449. 449. Sit. Hierdie week was ongelukkig geen verjaarsdae of huweliksherdenkings gewees nie, so ons gaan nou gou geleentheid gee vir die sendingverhaal. By 6 o'clock in the morning, David was dressed and ready to leave home for kindergarten. His mother handed over his backpack stuffed with textbooks, paper, pencils, and most importantly, breakfast. Breakfast was a delicious chunk of bread. Kindergarten started at 7 o'clock. After a few lessons, it was finally time for breakfast. David eagerly pulled the bread from his backpack. He was hungry. As he prepared to eat, a little boy sitting beside him spoke up. "Would you share with me?" he asked. David saw that the boy didn't have any bread. His mother hadn't packed a breakfast for him. David tore off a piece of the bread. "Here you go," he said. As the boy accepted the bread, another boy came over. "Would you share with me too?" he asked. David saw that this boy also didn't have any bread. His mother also hadn't packed him a breakfast. David tore off another piece of bread. "Here you go," he said. Then a third boy came over. David guessed right away what he wanted. He saw that the boy didn't have any breakfast and must be hungry. Sure enough, the boy had a question. "Would you share with me?" he asked. David didn't have much bread left. He wondered what to do. Then he remembered a Bible story. In the story, God's prophet Elijah was hungry, and he went to a poor mother for help. He asked the mother, "Would you please give me some water and a piece of bread?" However,
There was a famine in the land, and the mother only had enough flour and oil to bake one last loaf of bread. She had planned to eat the bread with her son, but shared it with Elijah instead. God rewarded her with a miracle. He provided an unending supply of flour and oil, and the mother was able to bake bread until the famine ended. She and her son never went hungry. David had heard the Bible story in Sabbatskool. The Sabbatskool teacher had told the children, "You need to share with those who are hungry." David broke the last of his bread in half. "Here you go," he told the hungry boy. David and the 3 boys nibbled on the delicious bread. It was a good breakfast. David felt good that he had been able to help the other boys. His own breakfast wasn't big, but he didn't get hungry before kindergarten ended and he went home for lunch. The next day, the same thing happened again. When David pulled out his bread for breakfast, other boys asked him to share. David shared again, and again he felt good. After that, children asked David to share his breakfast every day. Today, David is 13 years old, and he has shared his food for 8 years. His kindness has surprised some classmates, and they ask, "Why are you sharing?" David likes to tell them the story of how Jesus shared food with a crowd of thousands of people. "I want to share like Jesus," David says. David's generosity has had a good influence on his classmates. When they saw him share his food, they also started sharing their food with those who had none. "Sometimes I feel hungry because I give away so much food," he says, "but I'm happy because I can follow Jesus' example of sharing. I believe that I'm sharing the light of Jesus with my friends." Part of this quarter's 13th Sabbath offering will help open a Seventh-day Adventist school in David's home country of Cameroon, where children will be able to learn the joy of sharing God's blessings with others. Thank you for planning a generous offering. Pragtige storie daai. Ons gaan nou geleentheid gee vir die diakens om die dankinsening offergawe op te neem. Dankie. Kom ons sluit ons oë. Onse Vader in die hemel is, Here, ons vra nederig dat U hierdie geld wat vanoggend opgeneem is, sal vermenigvuldig. Here, en laat dit daar gebruik word in die sendingveld daar buite, sodat U wederkoms nader kan haas. Amen. Ek gaan nou oorgee aan Liza. Môre julle, so inside joke, ek is verskriklik nervous oor die algemeen, so dan vra vir Ian om die voordeel te doen, en dan sê hy vir my gewoonlik, ja, maar daar staan Liza, dan sê hy vir hom, nee, daar staan Liza Botha, dis al 2 van ons, hy is Botha, so dis hoe hy daai deel vir my doen. Ok, Buig die boompie. Ons lewe darem maar in 'n verskriklike onderste bo wêreld. Alles wat gewoonlik verkeerd was, is skielik reg, en as jy durf nie saamstem nie, dan word jy, soos hulle op die rekenaar sê, gecancel. Niemand stem saam nie, jy is verkeerd. En dis moeilik om kinders in vandag se tyd groot te maak, veral as wat reg was, nou verkeerd is, en verkeerd was, nou skielik reg is.
Ouers maak nie meer kinders groot nie, kinders maak nou mos ouers ook groot deesdae. En wat ek daarmee bedoel is, ouers is bang om hulle werk te doen, hulle is bang om ouers te wees, jy is bang om in 'n winkel te loop en jou kind vang 'n tantrum. Gewoonlik in die goeie ou dae, as jou kind so skree gee, dan gee jy 'n klap op die bout en dan is dit doodstil en almal wys vir jou, ja, dis reg. Ouma wys sommer vir jou shop daar onderdeur. En maar nie meer vandag nie. Loop jy in 'n winkel, jy gee 'n kind 'n klap op die bout, dan wil die helfte van die mense jou aangee vir kindermishandeling en die ander mense wil jou aancheer. Skree jou kind en jy doen niks, dan kyk almal en jy voel hoe kyk hulle vir jou en dan sal altyd 'n kommentaar as dit my kind was. En ek dink ons almal het al daai ene gehoor. So wat nou? Wat maak ons as ouers? En ek vra dit nie as 'n ligtelike vraag nie. Ek bedoel, ek het 2 verskriklike besige kinders. Hulle is hardkoppig. Wel, ek moet seker nie sê hardkoppig nie. Hulle het sterk wille. Tannie Ronel sal daai ene verstaan. In vandag se lewe mag jy ook nie 'n kind 'n slegte rapport gee en sê hy's ongeskik nie. Hy het 'n sterk wil. So ek het 2 verskriklike sterk wil kinders. Met dit gesê, ek sal hulle ook vir niks en niemand verruil nie, en hulle hou my verskriklik nederig, wanneer ek na hulle kyk en ek wil gaan, kyk, hulle is so soet, dan draai hulle om en ek gaan, ja nee, die ouers kyk vandag na my en gaan, as dit my kind was. Nou wat nou? Hoe maak ek my kinders groot? Kom ons kyk wat sê die Bybel. Spreuke 22 vers 6 sê, leer 'n jong mens om die regte pad te kies, en wanneer hy eendag oud is, sal hy nie daarvan afwyk nie. Spreuke 6 vers 22, die een is uit die boodskap, sê, jou ouers se opvoeding sal jou help om gelukkig te leef. Wanneer jy gaan slaap, sal hierdie lewenshere jou nie verlaat nie. As jy wakker word, sal dit jou weer opnuut wys hoe om reg te leef. Ok, so dit klink eenvoudig. As jou kind stout is, praat met hulle. Hoe moeilik is dit nou? Kom nou, jy stout, ek sê vir jou, jy stout en alles is fyn. Maar is ook nie heeltemal alles nie. Kom ons kyk wat sê die Bybel verder. Hebreërs 12 vers 11 sê, nou lyk elke tugtiging, of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Laat lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Spreuke 29 vers 15, 17 en 19 het ek uitgehaal. 'n pak sla en 'n teregwysiging bring wysheid. 'n kind wat sonder dissipline groot word, steek sy moeder in die skande. Gee jou seun 'n goeie opvoeding en jy sal gerus wees oor hom. Hy sal jou baie vreugde verskaf. En dan die ene wat vir my die beste van alles was, is vers 19. Met woorde alleen laat 'n slaaf hom nie waarsku nie. Hy verstaan wat jy sê, maar hy reageer nie. Almal is deesdae so bang om hulle kinders pak sla te gee, maar daar is verskil tussen pak sla en aanranding. 'n pak sla is wat jy doen uit liefde en omgee vir ander. 'n aanranding is wat jy doen uit woede. 'n pak sla is wat jy gebruik wanneer jy tyd daarvoor vra. Aanranding is wanneer jy dit wil doen om te wys wie in beheer is en wie baas is. Daar is 'n verskil. Nou sal baie mense sê, ja, maar jy hoef nie net te praat. Ja, maar jy hoef net te praat. Praat net mooi en duidelik en gee leiding. In die Bybel is daar ook 2 goeie mans, godvreesende mans wat dit gedink het. Eli en Samuel. Hulle was 2 godvreesende mans gewees. Hulle het in God se tempel gewerk, maar hulle seuns was nie soos hulle nie. Hulle seuns het alles gedoen wat God teenstaan. En Eli en Samuel het met hulle kinders gepraat. Hulle het vir hulle gesê wat hulle teleurstel en waarmee hulle nie saamstem nie. Maar hulle was nooit gestraf nie. Hulle het weggekom daarmee, want pappa praat. Maar wat is praat? Enige iemand kan iets sê. En dan kyk ons weer na Spreuke 29 vers 19. Met woorde alleen laat 'n slaaf hom nie waarsku nie.
Hy verstaan wat jy sê, maar hy reageer nie. Dit wys dat Dit is bewys dat die eerste 7 jaar van 'n kind se lewe die belangrikste is. Dis wanneer 'n kind die meeste kyk na wat hulle ouers doen en wat hulle sê, en daarvan kan ek getuig. Een slip van 'n woord en vir die volgende 4 maande hoor jy daai woord aanhoudelik. So ja, en dan, dis ook wanneer 'n kind na hulle ouers kyk om te sien wat hulle sien as moreel reg en verkeerd. As 'n ouer behulpsaamig is, dan leer 'n kind dit aan, tot en met 7 omtrent. En as ouers afknouerig is, sal jy vinnig agterkom wat se kinders in die huis of in die skool, se ouers verskriklik afknouerig is. Hulle doen dit met hulle maatjies. Kinders moet leer wat jy gedoen het nagevolge. Goed en sleg, maak nie saak wat jy doen nie, daar is altyd nagevolge. En as 'n ouer is dit jou werk om hulle te wys wat is reg en wat is verkeerd. Wat is 'n ja en 'n nee? Dat jou ja wees en jou nee. Kinders is slimmer as wat ons hulle krediet gee voor. Hulle sal vinnig kom, mamma, mag ek dit? En dan sê jy nee, en dan hardloop hulle pappa toe. En dan as pappa sê ja, dan pappa het gesê dis reg, so mamma kan nou nie raas nie. So dit is belangrik dat mamma en pappa presies weet waar hulle met mekaar staan, en laat die kinders ook weet, mamma en pappa weet wie's reg en wie's verkeerd. 'n Mens moet pak sla sien as 'n toebroodjie. Jy praat die eerste keer, dit is jou snytjie brood, dit is droog en vervelig, en niemand wil dit hê nie, maar sonder dit kan jy ook nie begin nie. En dan kom die stroop. Dit is taai en 'n gemors, en niemand hou daarvan om met stroop te werk nie, en dis jou pak sla. Niemand hou daarvan om 'n pak sla te gee nie, maar soms moet 'n mens, want daarna kom die lekker. Jou tweede broodjie, dis wat jy boop sit om te keer dat die stroop die hele plek volval. Dit is wanneer jy jou verduideliking gee vir hoekom jy jou kind 'n pak sla gegee het. Dit keer dat die stroop oral loop, en dat die broodjie 2 keer so lekker is. En dan kan jy dit eet. Die lekker daarvan na die harde werk. En dan wil ek dit vra, ons moet nie noodwendig na ouers kyk en gaan, kyk as dit my kind was nie. Partykeer is daar meer wat 'n mens nie kan sien nie. 'n Enkel ouer, of ouma en oupa wat kinders moet grootmaak. En dit vat maar soos hulle sê, it takes a village, nee. En ek dink almal wat kinders het weet, it takes a village. So ja, laat ons mekaar ondersteun, en dis hoe ons 'n boompie buig. Dankie julle. Kan ons asseblief sing lied 450? Thank you.
gou afsluit met gebed. Dankie liewe Vader vir 'n wonderlike dag en 'n wonderlike week. Dankie dat U saam met ons is waar ons U nodig het en help ons asseblief en lei ons om ons kinders in U gesig groot te maak en dat hulle God vreesend sal wees, maar ook liefdevol. Amen.